platform and my sister found the eierwitte om met die ander mixture wat ons gemaak het, die deeg. So jy moet dit baie, baie stadig omvou tot dit alles weg is. Met die tong. Met die tong. As jy nie 'n tong het nie, dis okay, 'n lepel miskien, maar 'n tong gaan way die beste werk. Jy wil baie air bubbles in hê, sodat light en froppy waffle is. Meng fold. Jy wil dit nie meng, jy wil dit vou. En as jy dit verkeerd kry, dan jammer sweetie, dit gaan nie dan werk nie. Jy kort cooking spray. Spray dit alles. Of botter, maar botter gaan moeilik wees van hierdie jagged edges. Soos, kom focus. Van hierdie jagged edges. Woehoe! Soos, skip soos a biekie uit. Soos die. Set it in a waffle mixture. Of in a waffle. Het is moeilik vir redes, en as jylle op ons gaan huid, soos, jy doen het verkeerd, nee, sweetie, jou brein is dan verkeerd. Ja, maar jy is my sister, en ek is redig jammer, ek sal het miskien uit kan kat. Sorry, ek het net door a lot of bullying gegaan. And I'm good at comebacks. Anyway, dis hoe ons het maak, so. Dis maar net hoe ons maniere is om goed te maak, so. Ek weet, dit lyk baie sleg. Dit lyk amper soos hoe ek probeer make-up op sit, dan lyk het soos dit. Ons is 10, ons weer make-up op te sit. Ek weet, maar as ek speel. Nie dat ek dit doen nie, maar. Okay. Hierdie is hoe het lyk, as jy klaar uitgesmoes het, ons het vongel uit toegemaak, maar, ja. Amelie, sê jy ooit andere sê? Dat sê hy. Amelie, swing. Hier is ons waffle, so dis hoe het uitgekom het, ek hoop jy daar hou daarvan. Dis MK is van, want Amelie wil hier. Ek is net hier. So sê jy ook. So... Dis hoe dit lyk, ek hoop jy daar hou daarvan. En dan hier is die tweede ene wat 'n bietjie beter lyk.